Kom ons begin ook hierdie diens in die naam van die Here. Prys die Here alle nasies. Loof hom alle volke. Want sy liefde vir ons is onbeperk. Die trou van die Here het geen einde. Prys die Here. Broer en suster, genade en vrede vir jou. Dit kom van God ons Vader wat die baie liefhet en Jesus Christus ons Here. Kom ons bid saam. Dankie Vader dat ons vir donderdag se geleentheid kan intree. En ek bid Here dat dit 'n hoogtepunt ook in hierdie jaar gaan wees. Christus wat kom optree, ons bejaardes. Vader, ek bid dat soveel as moontlik dit sal bywoon en dat dit 'n groot feesgeleentheid sal wees. Vrydag aand se gebed. Ek bid ook Here dat die seën daarop sal rus. In hierdie tyd wil ons maar net nader aan U beweeg. Wil ons maar net weet, U is ons God, ons koning, ons herder. Dankie vir die verbetering en vordering in Tanielet se lewe, gesondheid en ook by die vir die familie, dat dit ook beter gaan met Gerard. Ons bid ook vir Lorraine in hierdie tyd. Dankie Here dat U na innerlike is. En Vader dat U vir haar krag gee wat bo menslike verstand uitgaan. Ons bid ook vir die persone wat in hierdie tyd ook mooi na haar kyk. As ons vanoggend 'n paar gedagtes met mekaar gaan deel, bid ek Here dat U dit vir ons sal seën. Ek bid dit in die naam van Christus alleen. Amen. Die skerppunt van vanoggend se preek gaan oor Jerusalem. Jerusalem. Op 'n stadium beskryf as 'n stad wat revolusies stook teen ander koninkryke. 'N Stad wat nie noodwendig 'n goeie naam het nie. 'N Stad wat 'n paar duisend jaar oud is en vandag nog bestaan. Die derde visioen gaan oor Jerusalem. Ek lees Genesis 14. Abraham het teruggekom nadat hy Lot verdedig het. Hy het Lot gaan haal. En op pad terug kom daar 'n baie interessante figuur om tegemoet. Melchisedek. Melchisedek, koning van Salem en priester van God die Allerhoogste, het vir Abraham kos en wyn gebring en hom geseën. Mag Abraham geseën word deur die God, die Allerhoogste, skepper van die hemel en die aarde. Die mees mystieke persoonlikheid in die Ou Testament. Melchisedek. Ons lees nie weer van hom nie. Koning van Salem en priester van God. Die woordjie Salem krities. Sagaria 2. Ek lees eers 1 vers 16. So sê die Here, ek gaan my weer oor Jerusalem ontferm. My tempel daar gaan herbou word, sê die Here die Almagtige. Jerusalem sal opnuut as stad uitgelê word. Dis die sleutelwoord, sal opnuut as stad uitgelê word. En dit kry ons nou in hoofstuk 2. Ek het weer gesien, daar was 'n man met 'n maatlyn in die hand, en ek het gevra, waar gaan u heen? Hy het gesê, ek gaan Jerusalem uitmeet, om te sien hoe breed en hoe lank hy moet wees. Die engel wat vir my die gesig moes uitlê, gaan toe vorentoe en kry 'n ander engel wat na hom toe kom. Hy het vir die engel gesê, hardloop. Hy sê vir hom, hardloop, hardloop. Sê vir daardie jong man, nou dis interessant, wie is hier die jong man? Dis Sagaria. Sagaria het in daai aand tussen die ruïnes rondgeloop, die ruïnes van Jerusalem. En hy het na die fondamente gekyk en aan sy kop het hy geweet, hierdie stad gaan weer opgebou moet word. Nou, gaan sê vir daardie jong man, Jerusalem gaan 'n stad sonder mure word. So baie mense en diere gaan daar in hom wees. Die Here het sê,
Ek sal 'n muur van vuur rondom die stad wees. My magtige teenwoordigheid sal binne in hom wees. Kom, kom, vlug uit die noordland, sê die Here. Ek het julle na die vier windstreke toe verstrooi. Kom, Sion, jy wat in Babel woon, kom weg daar. Laaste gedeelte van vers 8. Wie aan julle vat, vat aan my oogappel. So, daai gedeelte gaan oor Jerusalem kom terug, kom uit. Vers 10. Juig, Sion, wees bly. Ek kom, ek gaan binne in jou woon, sê die Here. Nou vers 11, totale nuwe klem. Daardie dag sal baie nasies hulle aan die Here verbind. Hulle sal my volk wees, en ek sal in jou woon, Sion. Vers 13. Wees stil voor die Here al wat leef. Hy kom uit sy heilige woning tevoorskyn, so ver ons skriflesing. Die Jode kom met groot verwagting terug in Jerusalem. Begin onmiddellik om die tempel te herbou. Terwyl hulle besig is met die bouprojekte, is daar een weerstand na die ander. Op 'n stadium stuur hulle brief aan koning Artasasta en hy gee opdrag dat daar onmiddellik met die bouprojek gestaak moes word. Die bouprojek lê vir 16 jaar. In daardie tyd begin twee profete optree, Sagaria en Haggai, en hulle moedig die bouers aan om aan te gaan met die bouwerk. So in die tweede regeringsjaar van koning Darius, begin hulle met die bouwerk en word daar 'n brief aan koning Darius gestuur. In die brief versoek die opponente dat hierdie bouprojek finaal nou gestaak moes word. Koning Darius kry die brief, hy gaan kyk in die argiewe, toe sien hy een van die vorige konings Kores het opdrag gegee dat Jerusalem opgebou moes word. En so gee koning Darius opdrag dat die tempel en die stad herbou moes word. So binne 4 jaar later word die tempel voltooi. In die 5 maande, dis waaroor die hele reeks gaan, in die 5 maande wat die brief op pad was na Darius, het niemand geweet wat die inhoud van koning Darius se brief gaan wees nie. Niemand. Darius kon gesê het, stop, dan was dit finaal. Darius kon gesê het, gaan aan, dan kon hulle klaar maak. So in een nag in hierdie 5 maande, 24 Februarie 519 voor Christus, stap Sagaria deur die ruïnes van Jerusalem. En in hierdie ruïnes verskyn 'n klompie visioene aan hom, engele met visioene. En so word die padkaart word vir hom gegee. Visioen 1. Sagaria, ek weet wat ek vir julle beplan. 'N nuwe droom, 'n nuwe ideaal, 'n nuwe toekoms. Jerusalem gaan opnuut uitgelê word. My tempel gaan herbou word. Visioen 2. Wat van al hierdie koninkryke? O, moenie bekommerd wees nie. Ek beheer die koninkryke, verlede week se preek. Daar's horings, daar's vakmanne. Die horings verteenwoordig koninkryke. Vakmanne, individue wat ek gebruik om koninkryke te laat val. So was Nebukadneser 'n vakman, Assiriese ryk val. Kores was 'n vakman. Alexander die Grote was 'n vakman. En vanoggend, visioen 3. Daar stap 'n jong man deur die ruïnes. En 'n engel vra vir hom, wat gaan jy doen? En wat het hy in sy hande? 'N maatband. Hy stap op die ou fondamente en hy antwoord hierdie engel, ek gaan die stad uitmeet oor hoe lank en hoe breed hy moet wees. Maar waar loop hy? Op die fondamente van die vorige ruïnes. So in sy kop, die droom wat hy het, die prentjie wat hy het, is dat die verlede opgebou gaan word om presies te wees. Die toekoms gaan presies wees soos wat die verlede gelyk het. Die stad Jerusalem is 'n ou stad. Hy het reuse mure gehad. En in hierdie jongman se droom, Sagaria se droom, sy persoonlike droom, meet hy die ou fondamente uit.
So hoe groot dink hy? So groot soos wat die verlede was. Wat wil hy herbou? Die verlede. Wat wil hy herstel? Die verlede. Dan kom 'n ander engel en die ander engel sê, hardloop vinnig na hom toe. Hardloop vinnig na hom toe, want hy is besig om sy tyd te mors. Die nuwe stad gaan opnuut uitgelê word en die prentjie van die nuwe stad lyk totaal anders. Hier is jou maatlyn. Hoe lyk jou ruïnes? Deur watter krisis is jy in die verlede? Jy weet. Ek hoef nie vir jou uit te spel nie. As jy droom oor die toekoms, droom jy oor die toekoms. Visioen 1. Opnuut weer. Hoe lyk jou toekoms? Kyk jy terug na die verlede? En wil jy die fundamente van die verlede gebruik om jou nuwe toekomsdroom te bou? Baie mense het hierdie tyd vir my gesê, mag ek maar net weer kry wat ek gehad het. Weet jy wat? Gaan dit nie kry nie. Daarom gaan ek nie anders moet dink. Ek wil nie die woordjie gebruik, ons gaan dit ons kassie moet uitklim nie. Maar wat verby is, is finaal verby. Wat was, sal nie weer wees nie. Hardloop, hardloop, keer daai jong man, keer vir Sagaria, hy is een van die motiveerders, want dan nou, hy is een motiveerder. So hy sou met daai prentjie in sy kop, die bouwers gemotiveer het, om die ou Jerusalem op te bou. Hy sê vir hom, hier is 4 profetiese woorde, gaan sê vir daardie jongman, Jerusalem van die toekoms, gaan 'n stad sonder mure wees, 'n stad sonder grense. Hoe lyk jou toekoms? Beperk, begrens, wel dit was Sagaria se droom, dit was die bouwer se droom, dis hoekom hy met hierdie meetband daar rondgeloop het, en gaan uitmeet het, hy die verlede gaan uitmeet, want daarop wil hy die toekoms bou, en hy sê, oh, stop, my jongman, asseblief, vir hom nie anders so duidelik, gaan 'n stad sonder mure wees, lyk jou toekoms, jou drome, jou beplanning, jou ideale, wat jy verloor in die vuur, gaan jy nie as vind, maar wat gaan uit die as uit herrys, dit wat jy verloor het, of iets totaal anders, 'n stad sonder mure. In Pretoria is daar 'n kerk met die naam van kerk sonder mure. Ek en jy bou mure, grense, ons beperk. Daar gaan nou in 'n kerkraadsvergadering wees, daarna gaan ons met die gemeente beplanningssessies in. Hoe droom jy? Wil jy die verlede weer opbou? Terug na wat was? Of gaan ons 'n gemeenskap bou sonder mure? Is jy gereed daarvoor? Stop daai jong man. Hardloop. Hy het die verkeerde plan in sy kop. Tweede profetiese woord. Daar gaan baie mense en diere in hom wees. Die Hebreëse woordjie is multitudes. Hierdie stad gaan so groot wees met mense en diere. Jerusalem was 'n beperkte stad met beperkte inwoners. En ja, daar was mure, diere in hom gewees. Sê, hey, manne, Sagaria, die droom waarin julle werk, die toekoms waarin julle werk, gaan nie 'n beperkte stad wees nie. Dit gaan 'n stad sonder mure wees, 'n stad sonder grense. So baie mense gaan daar in hom wees. En diere. Onbeperk. Dan gebruik jy 2 baie interessante woorde. Gebruik jy woordjie rondom
en die woordjie binne. So, rondom Jerusalem, die nuwe Jerusalem, en binne in hom, ek sal 'n muur van vuur rondom die stad wees. 'N muur van vuur is altyd 'n simbool van die Here. Die oomblik toe die Jode uit Egipte uitgetrek het, was daar 'n vuurkolom wat hulle beskerm het. 'N muur van vuur. Hierdie stad gaan so groot wees, dat hy deur 'n muur van vuur beskerm gaan word. Dis rondom. En dan sê hy, binne in hom, my magtige teenwoordigheid gaan in hom wees. Sagaria, jy het die verkeerde plan. Jy dink beperk. Die toekoms van Jerusalem lyk totaal anders. So jy moet jou drome droom in hierdie tyd asseblief. Jy moet jou persoonlike planne maak. Jy wil vermoedelik terugkeer na die ou fundamente toe, die ou basisse. Kan nie. Die woordjie opnuut beteken totaal nuut anders. Dis hoe in hierdie tyd moet gaan dink wat jou persoonlike lewe betref. Daar is 'n totale ander toekoms wat op jou wag. So Sagaria het eintlik die prentjie gekry. Toe sê hy, ek is baie gefassineer, want daar is net 35.000 mense wat saam met my getrek het. En die meeste van hulle wil nie in Jerusalem bly nie. Wil nie daar wees nie. So waar gaan hierdie massas vandaan kom, dat hierdie stad so groot gaan word? Dan gee vir ons twee sirkels. Die eerste sirkel is die Joodse sirkel. Dat baie meer mense in Babel agtergebly, spesifiek in die Tigrisvallei. Dis die suide van Irak, Iran. Die Tigrisvallei, wat ontsettend vrugbaar was. Daar het die Jode al gevestig, daar is hulle getroud, daar het hulle kinders gekry, daar wil hulle bly. Sagaria kom uit die Tigrisvallei uit. Die profesie van Jesaja was in die Tigrisvallei gewees. En o ja, Kores kom uit die Tigrisvallei uit. Die Jode wil nie die Tigrisvallei verlaat nie. En nou sê hy, kom uit, kom uit, kom uit Babel uit. Tweemaal hoor ons hierdie sinnetjie, kom uit Babel uit, uit Sagaria en Openbaring. Beteken jy gaan moet deel word van wie jy werklik is. Jy is 'n uitverkore volk, jy is uniek, jy is anders. Jou plek is nie Babel nie, jou plek is nie die Tigrisvallei nie, jou plek is Jerusalem, neem jy baie mooi hoor, jou plek is Jerusalem. Die wêreld waarin ek jy vandag is, is nie ons woonplek nie. Is nie ons finale adres nie. Is nie ons permanente tuiste nie. En daarom word Babel altyd simbolies van die wêreldsisteem. So ek en jy kan onsself verloor in die wêreldsisteem. Ons kan onsself tuis maak in die wêreldsisteem. Onsself plant, oes, groot word, sterk wees. Maar ek en jy is God se oogappel. En God se oogappel is, word net twee keer in die Bybel gebruik. In Deuteronomium 32, waar God sê, ons is sy oogappel. Wie aan my raak, my oogappel raak, raak aan my. Jy is eenvoudig, 'n unieke mens. Babel is nie 'n woonplek nie. Daarom sê hy, kom uit Babel uit, kom uit Babel uit. Hoekom? Babel gaan vernietig word. Die wêreldsisteem waarin ek in jou op die oomblik is, gaan vernietig word. Dit lees ons ook in die Nuwe Testament. Hy sê, kom uit. Jy gaan vir jou nuwe adres en nuwe woonplek moet kry. So die nuwe woonplek is die nuwe Jerusalem. Maar ek kom en ek kom by die tweede baie interessante punt. Hy sê die heidene nasies. Daardie dag sal baie nasies hulle aan die Here verbind. Hulle sal my volk wees en ek sal hulle woon. Sagaria, nuwe droom. Stad sonder grense, stad sonder mure. Beskerm deur 'n muur van vuur, my teenwoordigheid sal in die stad wees. Die woordjie teenwoordigheid in die Hebreëus beteken my oorvloed. Sê oorvloed is nie in Babel nie. My oorvloed is in Jerusalem.
So ek en jy gaan vir 'n oomblik stilstaan by die geskiedenis van Jerusalem. Hoe goed ken jy die geskiedenis van Jerusalem? Dis 'n stad wat plus minus 3000 jaar oud is. En die eerste verwysing wat ons in Jerusalem kry is in Genesis 14. Maar 'n baie mystieke verwysing. Melchisedek, die koning en die priester van Salem. Melchisedek beteken koning van geregtigheid. Die Hebreëse woordjie Salem is Shalom. Dis waar die woordjie vrede vandaan kom. Mettertyd het die naam Salem Jerusalem geword. Die stad van vrede. So waar kom Melchisedek vandaan? In die ou antieke tyd was hy die koning en die priester in wat? Jerusalem. Die koning van geregtigheid en vrede kom uit die stad van vrede. In die jaar 1000 voor Christus word Dawid die koning van die 12 stamme ryk. Tot en met op daardie stadium was hy in Hebron gevestig gewees. Toe sê Dawid, ek wil 'n nuwe hoofstad hê. So wat doen Dawid? Hy gaan staan die bo op die berge, kyk in die hele omgewing en sê hy, ek wil Jerusalem as hoofstad hê. Maar Jerusalem het behoort aan die Jebusiete. Die stad was oninneembaar gewees reeds 1000 jaar voor Christus. Toe stuur Dawid 'n boodskap aan die koning van die Jebusiete en sê, ek gaan jou stad inneem en hoor mooi hoe antwoord die koning hom. Hierdie stad is so sterk en oninneembaar, die blindes en die kreupeles gaan hierdie stad beskerm. Jy kan maak wat jy wil, Dawid. Die blindes en die kreupeles gaan hierdie stad beskerm. Dan maak Dawid 'n plan. Hy kom deur die watertonnel in en hy neem die stad oor. Wat doen Dawid? Want sy ego het baie seer gekry. Hy maak die blindes en die kreupeles bymekaar en hy maak hulle dood. En dan staan daar geskrywe, hy het hulle permanent gehaat. Sy man met 'n seer gemaakte ego. Die blindes en die kreupeles sal hierdie stad beskerm. Die laaste versie van 2 Samuel 5 wat hier oorskryf, staan daar geskrywe. Van daardie dag af is dit die gebruik dat geen blinde en kreupele in die tempel mag kom nie. Tot en met vandag toe mag geen blinde en kreupele in die tempel kom. In die jaar 586 voor Christus val hierdie stad. Is die Jode vir 70 jaar in ballingskap. In die jaar 522 voor Christus keer hulle terug, maar daar is twee groepe wat terugkeer. Die eerste groep is die onder Zerubabel, 80 jaar later onder Nehemia. Begin nu met die bouprojekte, word die tempel klaargebou en die stad word klaargebou. Die tempel word in die tyd van Herodes verder uitgebrei tot die grootste tempel in die antieke wêreld, die mooiste tempel ooit. In jaar 33 na Christus, gebeur daar iets in die stad Jerusalem. Die koning van die konings word gekruisig. En weke later vind daar 'n baie unieke geleentheid plaas. Die uitstorting van die Heilige Gees. Waar? In die stad Jerusalem. In die jaar 70 na Christus word die stad weer ingeneem. En is dit nie meer die Jode in ballingskap nie, maar die Jode in verstrooiing. Die Jode word versprei oor die hele totale wêreld. Hou dit in konteks met Sagaria. Nou, Sagaria het gesê, hierdie stad gaan 'n reuse stad word. Wow! In die jaar 70 na Christus val hierdie stad. So, Sagaria, het jy nie illusie gelei? Of weet God nie wat hy doen nie? In die jaar 1948 kondig Dawid Ben-Gurion af dat the state of Israel will be independent. En van daar af keer die Jode uit verstrooiing uit terug na Jerusalem. Die planne vir die bou van die derde tempel lê reeds in die argiewe in Jerusalem. Waar is die fokuspunt van die wêreld vandag? New York? China? Waar is die konflik? Jerusalem. So wat is ons op pad? Ons lees in Hebreërs by twee geleenthede dat die hele pakket van die Ou Testament is 'n prototipe
en 'n skadubeeld van die werklikheid wat op pad was, op pad is. So Jerusalem, die stad van vrede, die profesie van Sagaria, is 'n prototipe. En waartoe is die prototipe op pad? Gaan Jerusalem ooit ophou om te bestaan? Toe het ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. En ek het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, van God af uit die hemel sien afkom. Die stad was gereed. Nuwe fondamente. 'N stad sonder mure, 'n stad sonder grense. Daar gaan 'n menigdom in jou bly en diere. Die stad gaan omring word deur 'n muur van vuur. My heerlikheid gaan in jou binneste wees. Die Jode gaan terugkeer uit verstrooiing. Die nasies gaan hulle verbind aan die Here. Die stad is gereed. Soos 'n bruid wat haar vir haar man versier het. Ek het harde stem van die troon af hoor wat sê, kyk, die woonplek van God is nou by die mense. Die verhaal van Jerusalem begin by Genesis 14 en hy gaan ergens waar in die toekoms konkreet eindig. Soos al die datums wat ek vir jou gegee het, 1000 jaar voor Christus, 586, 33 na Christus, 1948, kan ons vermoedelijk skryf 2020. Ons kan nie heeltemal die datum bepaal nie. So daar is nog een datum wat in vervulling moet tree. Net een. Dis die nuwe Jerusalem. Hy sal die trane van hulle oë afdroog. Die dood sal daar nie meer wees nie. Ook leed, smart en pyn sal daar nie meer wees nie. Die dinge van vroeër het verby gegaan. Ek kyk in jou oë en ek sien trane. Beloof jou, ken julle. Ek ken jou verhaal die afgelope tyd. Ek kyk met 'n glimlag na my, maar net onder jou glimlag sit jou trane. Ons is 'n stikkende gemeenskap. Ons het seer gekry. As ek deesdae golf speel, kan ek nie 9 gate klaarmaak so moeg as ek. Ek het van Lies gister gesê, ek sit met 'n woede in my binneste oor wat COVID nie net aan my gedoen het nie, maar ook in ons samelewing. Ek sit met 'n woede. Waar ons ook al kom, jy hoor verhale, sien jy die trane. Jou trane. Waaroor gaan jou trane? Het gaan oor jou ruïnes. Dis waar jou trane gaan. Stikkend. Wat gaan hy doen? Gaan die trane afdroog? Gaan jou pyn ooit verby gaan? Nee. Nie nou nie. Nie nou nie. Jou pyn, jou seer, gaan by jou bly. Totdat die nuwe Jerusalem gaan neerdal. Gaan die pyn verby wees. Die dood sal daar nie meer wees nie. Praat nou donderdag met Jan Rombouts wat terug is uit België uit. Belgium College gaan geweldig uitbrei in die omgewing. So is terug in Suid-Afrika. En Jan het vir my gesê, dis die land om in te bly. Maar toe praat ek bietjie met Jan. Toe deel hy met my oor hoeveel vriende hy in hierdie tyd aan die dood afgestaan het. So ek nou gedag, hy bly daar in België, alles, honkie dorie is daar, alles immuun teen die virus. Dan begin Jan jou te vertel, van 1, 2, 3, 4, sy eie seun, en. Die dood bly ons finale vyand. Leed. Met hoeveel leed sit jy in jou binneste? Jy ken jou eie hartseer. Jy en jy alleen. Smart, pyn, sal nie meer daar wees nie. Die dinge van vroeër het verby gegaan. Die stad Jerusalem is 'n sentraal deel van God se universele beplanning.
sal nie verbygaan nie. Hulle kan nou 'n atoombom gooi op Jerusalem. Hy sal weer reis uit die as. Want die Bybelse profesie is dit God se finale woonplek. Openbaring 21 beskryf dit ongelooflik mooi. Daai stad gaan so groot wees, dat daar onbeperkte mense in hom gaan bly, met diere, en 'n totale nuwe lewe. Ja, in sekere mate is dit simbolies, maar die stad is nie simbolies nie. Waar ek in die ewigheid gaan bly, bly 'n oop vraag, maar die stad Jerusalem, neem sentraal plek in. Begin by die koning van geregtigheid, Melchisedek, en hy word vervul in Christus, as hy die nuwe koning word. Kyk, ek maak alles nuut. Ons leef in 'n moeilike tyd. Ons meet met hierdie maatband. Sagaria wou met hierdie maatband die ou fundamente gaan herbou. Toe kom daar 'n ander engel aangehardloop wat sê, stop, keer daai jong man asseblief, keer hom. Daar is iets totaal niets op pad. So ek vat saam met twee fokuspunte. Moenie dat die pyn, die trane, die smart van die tyd waarin ek en jy leef, jou finale visie verdof. Bly gefokus. Bly gefokus. Daar's 'n spesifieke rede hoekom God met die stad Jerusalem werk. Ons weet daar's 'n nuwe Jerusalem op pad. 2. Droom groot in hierdie tyd asseblief. Solank as wat ek in hierdie kant bly, kan ons nie net dat die lewe verbygaan nie. Ons moet drome droom. Maar hierdie gedeelte sê my baie duidelik. Ons kan nie nuwe drome op ou fundamente gaan bou nie. Ons gaan totaal nuut en anders moet dink. Wie het dit bewerkstellig dit gedoen? Wie het die verloop van die dinge van die begin af bepaal? Dis ek, die Here. Ek is die eerste en wanneer die laaste dinge gebeur het, sal ek nog die Here wees. Dit geld ook vir Jerusalem, my en jou toekoms. Terwyl jy in stilte praat met die Here, gaan ons nou na die volkslied van Israel luister. En die Hebreëse titel van die volkslied van Israel is The Hope of Israel. So wat is ons hoop? Die nuwe Jerusalem. So kom ons luister net na die verskriklike mooie musiekstuk. Oh.
stel jy voor wat die koppe van die klomp Jode moes gegaan het toe Sagaria terugkom en dan het ons gesê, wow, wag, jylle weet nie waan bou ons nie, een stad sonder mure. Hulle is hulle doodgeskrik het, wat het begin bou? Ek en jy gaan ook werk in die gemeente sonder grense, moet nie skrik nie, laat ons begin werk. Ontvang die seën van die Here. Bid dat Jerusalem vrede mag hê, dat hulle wat om lief het, rustig mag woon. Mag daar vrede wees binne jou mure, rus in jou wonings. Terwille van my broers en my vriende wens ek jou vrede toe. Terwille van die huis van die Here ons God, bid ek, dat het in hierdie week met jou goed sal gaan. Amen.